Goeiedag geliefdes, baie welkom by hierdie week se oordenkings. Hierdie week wil ons bietjie gesels oor God se mense. En ons teks is 2 Korintiërs 13. Ons gaan na vers 2 tot 4 kyk en dan ook baie spesifiek vir 4 geleenthede na vers 11. Want wat hier gebeur is, Paulus kom en hy skryf vir die gemeente in Korinthe en wat hy eintlik vir hulle wil verduidelik is oor hoe om God se mense te wees, hoe om as God se mense in hierdie wêreld te leef. In die eerste plek sê hy vir hulle, dit is van vers 2 af, aan die wat vroeër gesondig het, en aan al die ander het ek voorheen toe ek by julle was gesê, en ek sê dit nou weer vooruit terwyl ek nie by julle is nie, as ek nou weer na julle toe kom, sal ek niks en niemand ontsien nie. Julle soek mos 'n bewys dat Christus deur my praat. Hy tree nie swak op teenoor julle nie, maar bewys sy krag onder julle. Want al is hy gekruisig in die swakheid van 'n mens, hy leef uit die krag van God. En in hom is julle ook swak. Maar saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dit sal julle sien. Ons lei af dat Paulus so 'n bietjie kwaad is vir die ouens. Daar is baie redes voor, maar ons gaan nou nie daarop ingaan nie. Maar wat duidelik is, is dat wanneer hy na hulle toe kom, dan wil hy vir hulle sê, maar Godse mense is anders as wat julle dit wil hê. Godse mense het krag. En nou wil ek vandag vir jou vra, wat het jy nodig in die oggend om op te staan? Om wakker te word? Vir party ouens, soos ek, is dit 'n groot beker koffie. Party ouens is dit om eers net 'n bietjie stilte tyd te hou. Vir ander is dit bloot die dag wat dreig en die program wat dreig is genoeg motivering om hulle op en aan die gang te kry. Maar ons almal weet, daai eerste koppie koffie, daai bedreiging van die program vir die dag, is nie dit wat jou krag gee om die hele dag deur te gaan en alles laat te maak nie. So die vraag is vandag, wat hou jou aan die gang deur die dag? Wat maak moontlik dat jy deur jou dag kan kom en alles moet doen wat jy moet doen? Paulus begin sy argument deur te sê, omdat Christus uit die krag van God leef, sal ons ook uit die krag van God lewe. En luister mooi wat sê hy dan nou in vers 5, die laaste sin. Hy sê, besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie? Hy kom sê, mense van God, julle het 'n binnebron. Julle het 'n kragbron. En dit is julle krag dwars deur die hele lewe, deur die lekker tye, deur die goeie tye, deur die moeilike en die swaar tye. Is God se mense, mense wat met krag lewe want Christus is binne in ons. En hy sê Christus is krag, want Christus leef uit die krag van God. Christus se kragtige opstanding was deur die krag van God. En is daardie opgestaane Christus wat in elkeen van God se mense is. Dit is die binnebron vir elkeen. En hoor mooi hoe sê hy dit. Hy sê, daardie Christus is binne in ons. Nie net in ons koppe nie. Ons kan nie net kragtig uit ons denke leef vanuit Christus nie. En sê nee, maar geloof is net 'n kopsaak en nie 'n gevoelsaak nie. Ons kan ook nie net uit die hart uit die gevoel uit leef en wanneer ons goeie ervarings en opgewonde ervarings het, sê dit gaan goed en ons het baie krag nie. Professor van my universiteit het eendag gesê dat die bekering van 'n mens vind van die kop af al die pad onder toe plaas. Julle mens. En dis wat God se mense is. Heeltemal gevul met Christus, wat krag is, wat nie swak is nie, wat oorwin het, nie onderhewig is aan terugslaan nie, wat deur dit alles met krag en met moed en oortuiging kan doen wat God se mense moet doen. Al is daar miskien
probleme met jou denke rondom die wêreld en jou lewe en oor God en geloof? Of al is daar emosionele probleme wat maak dat jy nie so lekker voel oor al die dinge nie? Dit maak nie saak nie. Christus in sy volheid is in jou as volheid. Kom ons leer weer wat het is, dat Godse mense kragmense is. Kom ons sluit aan by die bron wat nie buite ons is nie, wat nie onbereikbaar is nie, maar binne in ons. Die krag van die opgestaane Jesus Christus. Shalom. As ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou, dan moet ek jy ek in eerbied wonder en al die wêreld.